Awe, welkom, welkom, welkom by Briek op Lirieke, nee. Die is Briek op Lirieke Reactions. Ek is Keister Blik. The greatest reactor of all time. En as jy sê ek is die whatever, whatever, whatever. Welkom by Briek op Lirieke Reactions. Dit is jou eerste keer dat jy reeds was, welkom terug. Welcome back. If you didn't subscribe yet, please feel free to subscribe. Feel free to subscribe. Die is die ons react vandag op die, nou nee, vandag is replay Die is die reply van 21 Promo, né? Op 777. Junior King op sy dis aan 'n paar maande gelede het die man het saamgekom, né? Toe ek het nog net voor die het ek 777 se 777 is 777 se is op gereact. Give context. Nou gaan ek op hulle twee se reply vir daai man, né? Soos ek gesê het, Junior King, dit is vir Junior King het al 'n paar maande terug gedrop. Junior King en Promo het nou sommer saam gejump. Ek dink dis die dag toe die man drop hulle ook 777. So ek gesê ek ken nie wat 777 nie. Wat disappointing is, net soos ek gesê het in die reaction van Sly Hell of a Guy, hy song beef wat Sly van sê is jy kom nou net op die scene, maar jy het fokol gerelease, jy het fokol geachieve. En dis presies wat 777 doen. No, 777, don't feel that we are discriminating against you. Nothing about that. We're stating facts here. No. Ek het nog nooit van die musiek gehoor nie en totdat dit en toe ek sien dis daar twee diss tracks uit. Twee manne met 'n bietjie hoër aansien as die res van die manne in terms of what they do. Tours, shows, events, the numbers that they do on YouTube. No? Maar it's snaaks. It says something to me. Die artwork is interesting. Okay, Promo se hare word gefade hier. Junior King is die kant. Kan sien wat hy in sy hand in is. Maar agter in die agtergrond is 'n whitey met 'n gun. Op bike. Okay, soos ek gesê het, I don't care who wins the beef, whatever, whatever, whatever. A diss track is all about disrespect that you can show to the other person. Right. Ons hoor wat sê die twee. Soos ek gesê het in die vorige video, ek het op 'n live, op 'n TikTok live gesien, hier's Promo in 'n gesprek met die Temple Boys en saam met Mr Confessions en toe 777 ook daar in en hier's 777 ook nou. So dit is net Promo en Junior King, Pengies involved hier nie. Right. Hoor wat sê die manne hier. The Funeral, 777 diss. Frikkie. Dis waaroor dit gaan, oor die naam Frikkie. Frikkie Promo. Ja, of course is dit Frikkie, jy hoef nie te bukkie gestukkie, maar kyk gehoor, hy pick up. Hoe kan jy sê? Of course is dit Frikkie, jy hoef nie te bukkie gestukkie, maar kyk gehoor, hy pick up. Hoe kan jy sê ek sê racist, ek like aan jou ma, nou gooi al jou beef in 'n bin. Dit is waaroor diss track gaan, oor die disrespect. Hoe kan jy sê ek is racist, maar ek eet aan jou ma? Huh? Gooi jou beef in die bin. So beef is die van jou. Maar jy sê ek is racist. Hoor, hy pick up. Hoe kan jy sê ek sê racist, ek like aan jou ma, nou gooi al jou beef in 'n bin. Iemand gaan nou goed die antwoord is nie sy jou pa. Jy lyk soos Jolandi se kind. Nee. Ons almal weet wie die antwoord is. Ons almal weet wie Jolandi is, ne? Ninja. Ninja sy pa. Jolandi. Maar jy sien wat hy braaf van die antwoord. Hy lyk die. Beef in 'n bin. Iemand gaan nou goed die antwoord is nie sy jou pa. Jy lyk soos Jolandi se kind. Nee, dit is glad nie so warm. Wow. Wat vertel jy nou? Ek dink jou papa is kwaad vir die kak wat jy maak. Hy moes jou nie kondom gehou het. Vertel jy nou? Ek dink jou papa is kwaad vir die kak wat jy maak. Hy moes jou nie kondom gehou het. Sy het 'n identity crisis, dit ding is 'n colored. Hy vriende om jou is net daar vir jou wallet die ba. Hy het 'n identity crisis. Hy is nie 'n colored bro nie. Hy vriende rondom jou is net daar vir jou geld. Gehou het. Sy het 'n identity crisis, dit ding is 'n colored. Hy vriende om jou is net daar vir jou wallet. Die baas sou jou kop as jou hoogte geval het. Doodskot se colored. Hy vriende om jou is net daar vir jou wallet. Die baas sou jou kop as jou hoogte geval het. Doodskot poes toe verloor jou mallet. Jou voorvader 'n Mallet is net ouens se hare agter. So steeds wise. Hy's 'n mallet vir julle wat nie weet nie. Hulle die baas sou jou kop as jou hoogte geval het. Doodskot poes toe verloor jou mallet. Jou voorvader steel al vir jare, nou steel sy nog flows. Ek het Damn. Jou voorvaders, né? Van die wit mense wat die kom steel het, né? Nou steel sy nog flows ook. M&M. Moest te verloor jou mallet. Jou voorvader steel al vir jare, nou steel sy nog flows. Ek het support vir GBV. Kyk hoe rap ek 'n ou, sy is so clout. Ek het support vir GBV. Kyk hoe rap ek 'n ou, sy Gender-based violence. Kyk hoe rape ek 'n ou. So clout. Wel, hier is jou manager Piet. Nou moet ek wys hoe ek rap as die feet. So ek rap jou vandag, maar de beat ek die meet sal jou bek soos broer. Beat ek die meat. Sal jou bek soos broer. Piet. Nou moet ek wys hoe ek rap as die feet. So ek rap jou vandag, maar de beat ek die meet sal jou bek soos broer. 'Cause a man gotta eat. Sal jou Charlie Kirk en ek lag RIP. Hulle hate my man net van ek wil nie de byt tot die Charlie Kirk. Charlie Kirk is 'n political activist. Nie 'n liberal, hy is 'n conservative baie wat onlangs doodgeskiet gewees het, né? Skoot in die nek in. Charlie Kirk. 'Cause a man gotta eat. Sal jou Charlie Kirk en ek lag RIP. Hulle hate my man net van ek wil nie de byt tot die greatest. Sorry, seven sevens. Jy moes jou kop nee Steve. Nou moet ek jou family feud. Ek Wow, that's nice, né? Groot kop, Steve. Family feud, né? Steve Harvey. Jy moes jou kop nee Steve. Nou moet ek jou family feud. Ek hoor mos hy dis van Junior. Hy kak moe bitter op mute. Vir konteks het ek hy song gaan luister, né? Ek het hy track gaan luister daar. Nou gaan die opinie nou oor hê. Family feud. Ek hoor mos hy dis van Junior. Hy kak moe bitter op mute. Die colored support jou nie, het just alles net oor stukkie drama. So moenie, don't get twisted if you as jou ding views gekry het. Nou, as jy support wat jy gekry het, is net oor die colored is net oor die drama. Dit is waarom my ding geview gewees het, né? Bitter op mute. Oh. Die colored support jou nie, het just alles net oor stukkie drama. Nou kan jy jou hang in jou kamer, van die lyrics gaan spook in die ane. Okay, daar's 'n rede hoekom hy daai sê, because nou klomp wit suicides van youngsters is gewoonlik in hulle kamer waar hulle wel is, ja. You know what I'm talking about. Hy kak moe bitter op mute. Die colored support jou nie, het just alles net oor stukkie drama. Nou kan jy jou hang in jou kamer, van die lyrics gaan spook in die ane. What's that Bruce name? Pussycat or the white guy fucking slick. Simpel se baas, die lyk so clout. Nou hier's bietjie aandag vir jou. Ek hoor in jou numbers, jy praat van Dalla. Nou kwala kan aan jou pa, jou vrou. Sy Oom meneer Vollende Frans, né? Jou vrou, wyfie. Pussycat or the white guy fucking slick. Simpel se baas, die lyk so clout. Nou hier's bietjie aandag vir jou. Ek hoor in jou numbers, jy praat van Dalla. Nou kwala kan aan jou pa, jou vrou. Sy is 'n team, o M&M. Ja, ek song is het M op M. 'n Team M&M. Dis wat er gebeur as die M&M so flou koppie, bro. Jy gee vir mense iets om jou te slat min. Dis presies wat sy gedoen het in die ene in. Né? Sit vir M op M. Mute. Jou pa, jou vrou. Sy is 'n team, o M&M. Ja, ek song is het M op M. Ek is 'n AVB, die B is vir ballas. Julle ken die stem. Jou naam Okay. Afrikaners weerstand Ballas. M op M. Ek is 'n AVB, die B is vir ballas. Julle ken die stem. Jou numbers are moe in my bureau, maar die so in die ghetto was sit ons het af. Ek As, jou numbers gaan nie in die ghetto word dat hy gespeel het, bro. Jou numbers sal doen maar daar in Oranje. Oranje is vir julle wat nie weet nie. Oranje is 'n plek, watter provinsie is dit nou weer? Kan nie onthou nie. Maar net wit mense kan daar bly, né? Net wit mense kan daar bly. Is amper soos in 'n secluded gedeelte van Suid-Afrika waar daar net wit mense kan bly, né? Wat mense kan inkom, na mekaar kan inkom, maar hulle kan nie daar bly nie. Right. Nou song gaan net daar doen, maar het gaan nêrens anders doen maar nie. Ken die stem. Jou numbers are moe in my bureau, maar die so in die ghetto was sit ons het af. Ek was te vinnig gewees om die light te deny. Nou koel ek maar af met 'n draf. Ek is 'n rapper, nie bang op die pad. Vertel hoe die mense hoe kan nie so laat. Mense van promo vir seker te spat. Om dota van Witland, hier so kan dat. Moenie laat so laat. Mense van promo vir seker te spat. Om dota van Witland, hier so kan dat. Moenie laat sê sy stoppie. Hy is aan self upcoming. Wag gou, so Wie? so kan dat. Moenie laat Ah, wat iemand gemute, ek weet nie wie dit is nie. sê sy stoppie. Hy is aan self upcoming. Wag gou, so six flow. Toe sy na upcoming geluister. praat. Moenie laat sê sy stoppie. Hy is aan self upcoming. Wag gou, sweet six flows wat julle van weet nie. Dis 'n boerebroodjie ek eet nie. Sy het die ganse op promo te skiet nie. Ek is 'n nice, ek kan my nie delete nie. Nee, 77 hy is 21. 77 hy is 21. As 77 is 21. Okay, wat actually gaat van hy trek, né? 77. Dus hy het gesê promo gesê, hy het gesê promo kan nie wiskunde doen nie. Hy sê promo 77 hy is 21. So hy basically vat hy gat van die lyn wat promo gesê het, waar hy gesê het promo gaan nie weet 777 is 21. Net 2 7's is mos 14. Nie delete nie. Nee, 77 hy is 21. 77 hy is 21. As hy beef soek, I'm not anyone. But 77 hy is 21. Nee. Ah, 7. Tot, tot, tot. Away promo. Dis waarvan ek praat, hy is wat 'n diss track oor gaan, oor die disrespect. Nee, niks nodig om flows te change. You kan it doen, there's nothing wrong with doing it. But if you really want to have an impact, it's not about how you say, it's about what you say. Tot, tot, tot. Nou, guys, Junior. Away promo. Kan ek ook 'n stukkie kry, asseblief, man? Funny, né? Die twee het ek nie 'n goeie begin gehad nie. Maar die feature nou al weet dings, hulle tweede feature of derde feature. Ah, sê. Okay, die change. Julle kom ons stadium toe, was dit, man? Sien nie. 10223.9797. Straight uit die PE. Hou gaan my soda. Ek sou nie reply nie, toe kry ek 'n phone call van promo na Ghana, jy kry sommer lus. Okay, so daai wat hy sê, ek sou nie reply, ek sou nie gereply het by diss track nie, but okay, toe. Ja, promo my. Toe kry ek sommer lus. Wat promo my gestuur het, toe kry ek lus vir die. Ek sou nie reply nie, toe kry ek 'n phone call van promo na Ghana, jy kry sommer lus. Sensitive naaiers se squad vir 'n comment op IG om feelings was 'n lekker gedis. Hy was Nee, 777. So dit was diss track nadat Junior iets gesê het, toe dis hy vir Junior. Toe sê promo vir iets vir jou, toe dis dit die man. Hy is sensitive. Jy kry sommer lus. Sensitive naaiers se squad vir 'n comment op IG om feelings was 'n lekker gedis. Hy was nooit op 'n flight in die knife van dit bus. Nooit in 'n koek van die beach het die rus. Hy was Nog nooit gevlieg hier by die was 'n lekker gedis. Hy was nooit op 'n flight in die knife van dit bus. Nooit in 'n koek van die beach het die rus. Hy was nooit in die ghetto nie, toppies en nurse. You not a rapper, that shit is rehearsed. Van die beach het die rus. Hy was nooit in die ghetto nie, toppies en nurse. You not Hy was nog nooit in die ghetto nie. Wat van jou toppies en nerves? As jy moet ghetto toe gaan, jou pa se, dis waarom hy nie kan ghetto toe gaan nie, want jou pa se senuwees gaan dit nie hou nie. Knife van dit bus. Nooit in 'n koek van die beach het die rus. Hy was nooit in die ghetto nie, toppies en nurse. You not a rapper, that shit is rehearsed. Drop like net 'n Icelander. Charge my vir as jou panel. 21 promo, na jou tannie ek as in die background, net 'n bystander. As jou panel, 21 promo, na jou tannie ek as in die background, net 'n bystander. Ek is in die background, ek kyk nie. Vir as jou panel, 21 promo, na jou tannie ek as in die background, net 'n bystander. Switch on, fuck up on channel. Is 'n light die gaan watch die manual. What the fuck gaan Dis 'n light gaan kyk vir Emmanuel. Emmanuel het 12 uur op ETV opgekom. 'n Paar van julle sal nie weet nie. In die nag het ETV softporn gespeel. Die Emmanuel was die channel se naam. Weet jy, dis 'n light gaan kyk vir Emmanuel. Switch on, fuck up on channel. Is 'n light die gaan watch die manual. What the fuck gaan aan met die two babies? Almal is fucking offended. Kyk, ek is van die era van bullies, van 'n tyd wat jy nie kan voel nie. Ek het bereik wat jy nog wil bereik, maar daar is jy size in jou skoen nie. Hy confirm by jou brasa, moet hy dan die king dis. Hulle sê moenie. Hy confirm by sy brasa, moet ek die king dis, moet ek vir Junior King. Dis sy brasa het hom gesê, "Jy, dis vir Junior King." Né? Size Maar hulle sê nee. in jou skoen nie. Hy confirm by jou brasa, moet hy dan die king dis. Hulle sê moenie. Toe drop by jou trek op 'n trek wat ek klaar gemaak het, copycat pussy. So, hy het vir Junior gedis op Ghetto. Né? Ghetto het hy vir Junior King gedis. 'n Ander bra, iets Keith het nog haar opgereact, het ek gesien. Hulle sê moenie. Toe drop by jou trek op 'n trek wat ek klaar gemaak het, copycat pussy. Blasie was wat ek skryf is gepen, terwyl Young Tony in die baba my fight, bitch. Hoe the Okay, die track is geskryf die verse is geskryf terwyl Young Tony my hare sny. Pussy. Blasie was wat ek skryf is gepen, terwyl Young Tony in die baba my fight, bitch. Hoe the fuck in the privilege like me, dis nog op ghetto, I'm still getting paid, bitch. Don't you know? Maar wel is like dis vir my op ghetto. I'm still getting paid. Oh, because it's Junior se song. Hy het hy instrumental gebruik van ghetto om vir Junior te diss, but he getting paid of it. Why? Because the number is now die instrumentals of Junior se. Fight, bitch. Who the fuck in the privilege like me? That's nog op ghetto, I'm still getting paid, bitch. Don't you know all that revenue come to me? I like 20K views as my salary. How the Yeah, he says it. Getting paid, bitch. Don't you know all that revenue come to me? I like 20K views as my salary. How the pussy wanna be the biggest rapper in the world, but you don't got a melody? Nah, you. Just because you rap fast, you think he's a rap god, scam artist, he's a rap Just because you rap fast, you think you're a rap god. Nou, wie rap vandag op rap god? Eminem. Hy wil 'n Eminem wees of het Eminem se koppie geflow. Dis wat die man sê, né? Dis nie 'n rapper nie. No melody, maar die wat die grootste rapper in die wêreld is. Hy het seker gesê, daar in 'n interview wat ding op Facebook of TikTok. Wat om 'n rap god, wat slim gebruik Junior dit so om 'n rap god. Eminem rap vinnig op rap god. Hy rap vinnig op hy diss track wat promo gediss het nie. So Junior, hy is slim, hy het slim wat Junior gedoen het hy. Dis hoekom ek sê ek is die groot man. Melody. Nah, you. Just because you rap fast, you think he's a rap god, scam artist, he's a rap fraud. Fuck all die racists, jy is die enigste whitey wat ek haat, hy is facts god. Ek is nie 'n racist nie. Dis al white, al die white van al die white wat ek haat net een en dis vir jou. Artist, he's a rap fraud. Fuck all die racists, jy is die enigste whitey wat ek haat, hy is facts god. Ek is op 'n stage met die Westok, jy was nog nooit op 'n stage, you a red boy. Bly in jou lane met 'n Malfoy, ek is dan Harry, ek pop om soos Altoids. Ek is Harry. Harry Potter, né? Hy is Draco Malfoy. Nou, Draco Malfoy is die villain in Harry Potter. Wat is Altoids nou weer? Ah, You a Draco Malfoy. Ja. Red boy. Bly in jou lane met 'n Malfoy, ek is dan Harry, ek pop om soos Altoids. Nou wie die meeste views op jou channel? Top is 'n geld, but no one respect you. The type that cry when nobody gets you. Huh? Yeah. Lucky seven en ek het die dice. Seven up en dan sit ek die Sprite in. Seven dan ek wish him good night in. Okay, drie keer sewe gebruik. Slim spit Junior daarna. 777 gebruik daar, né? Lucky 7. Dan 7 up. Wat is die ander een? En ek het die dice. Seven up en dan sit ek die Sprite in. Seven dan ek wish him good night in. 7, ek dink ek wish him tonight. Okay. Seven, seven, seven. Hy is 21, huh? He's free promo. Huh? Heaven, heaven. Is free promo. 7 7 7 is free promo, maar promo ook. Seven, seven, seven. Hy is 21, huh? He's free promo. Huh? Heaven, heaven. Ek stuur hom na die eerste flight hemel toe solo. Get him, get him, get him. Ga de kop naar je nou, hou je om bolo. Junior King's a pussy, well lame oh. Nair. Yes. Me, I would also be angry if a dancer come in the game and fuck everything up in like 6 months. Huh? 12 million views. Sold out shows. Sê daar, ek sou kwaad gewees as 'n danser ingekom het en binne 6 maande die goedes gedoen het. Sold out shows all over the fucking country. I'd be mad too, Naya. Haha. Don't let me get Medusa to jump on this motherfucking track and fuck you up further. But nah. Motherfucking track and fuck you up further. But nah. Nee, Medusa wat die background skree. Don't let me get Medusa to jump on this motherfucking track and fuck you up further. But nah. Let her relax. It's not even necessary. One day. Nice. Right. Hy was 'n reaction op 21 Promo featuring Junior King, The Funeral 777 diss. You be the judge on who did what better. I've got my opinion. I can say, maar daai is hoe jy dit doen, my bro. This is how you do it. If you do it, dan doen jy dit soos die. Be concise in your diss tracks. Say what you want to say. You don't have to do anything special. All about what you say, not how you say it. It's about how disrespectful you can be by saying it. No? Let me know in the comments what you think about this one. No? And you can say who you think is taking it. No? But I can. Die is veel harder as daai man se twee. Definitely. Daar is het vir dit breek op dat ek Keister Blackman de reaction op 21 Promo featuring Junior King, The Funeral, 777 diss. Ons is uit, stay black. Oh, en fam, gaan dit nou weer sê. Moenie julle rap careers begin met diss tracks nie. Don't start like that. People are not gonna respect you. So, kyk die reaction voor een wat van react op 777 en 'n sly hell of a guy. En sê hy man weer, gaan dit weer hierso sê. Hy kom nou net op die scene, maar hy het fokol gerelease, hy het fokol ge. Dis wat sly hell of a guy sê daar. Moenie julle careers begin met diss tracks, fam. Don't start your careers with diss tracks. If you want to be respected, drop us something nice and somewhere along the line gaan jy beef it, dan drop jy jou diss tracks. Moet dit nie begin doen nie. Because now nobody's gonna mess with you. Because ons diss tracks, clout, beef. Stay black.